My naam is Lee. Ek's 'n naskoolonderwyseres en 'n deeltydse onderwysstudent. En ek wil graag deelneem aan Model Mooi want ek voel in vandag se lewe word baie klem gelê op jou uiterlike skoonheid wat baie vrouens in vandag se lewe baie minderwaardig laat voel en voel jy's nie goed genoeg nie. Maar ek voel dat as 'n mens die regte tools het soos grimering en hare en 'n goeie fotograaf, dan kan dit jou innerlike skoonheid na buite toe bring en ek voel dat dit in elk geval belangriker is as hoe jy buite lyk, maar dat dit jou kan laat net besef dat jou skoonheid van binne af na buite toe uitgebring kan word. My baie lekker ervaring gewees. Ek moet sê ek dink die lekkerste deel daarvan was vir my toe ek myself gesien het, omdat dit heeltemal 'n look was wat ek nooit in my lewe vir myself sou gekies het nie. Maar op die einde was ek regtig verbaas oor hoe goed dit eintlik gelyk het om net vir my te sien dat jy weet jy's 'n comfort zone met goeders en partykeer moet jy uit jou comfort zone uitgaan en dan sal jy verbaas wees eintlik hoe goed 'n ding kan uitdraai. So dit was my een van die lekkerste dele en ek sal definitief iemand aanbeveel om dit te doen want dit is 'n goeie manier vir jou om net aan die ander kant van jouself te sien wat jy dalk nie altyd die guts het om te try nie, maar jy's vriendelik verbaas eintlik op jou einde van hoe dit uitgekom het. My naam is Lee en ek is Model Mooi.